Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap. As ons nog ontmoet het, ek is Gerard en dis vir my 'n groot voorreg om vandag saam met jou te kuier. Voordat ons induik in vandag se boodskap, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons so kan saam wees op hierdie manier ook. Met die wete dat U altyd met ons is, vir ons is en in ons is. Dankie dat ons hierdie tyd aan U kan toevertrou en vir mekaar kan bid. Dat U hierdie tyd saam sal gebruik, Here, vir dit wat U in en deur ons aan die doen is. Dankie, Here, dat U nooit 'n werk begin en dit nie voltooi nie. En dankie dat ons U werk kan wees. In Jesus se naam. Amen. So vriende, ons sluit vandag ons reeks af wat ons genoem het Een Lewe, 'n reeks oor integriteit. En ons almal het so min of meer 'n idee wat integriteit is. Iemand wat jy kan staatmaak op, die persoon is betroubaar, hulle ja is hulle ja, hulle nee is hulle nee. Iemand wat met waardes lewe, nie verskillende waardes in verskillende rolle nie. Hulle lewens is nie soos kompartemente en hulle lewe met sekere waardes by hulle gesin en ander waardes by die werk en ander waardes by die kerk en ander waardes in sosiale kringe nie. Een lewe, 'n lewe van integriteit. En in hierdie reeks het ons nie so baie gefokus op definisies van integriteit nie. Ons het eerder gevra, hoekom is so 'n lewe belangrik? Want uit dit uit kom ons ook agter, waarvan praat ons as ons van integriteit praat binne in ons geloof? En die hoekom, ons kuier uit Hebreërs, dis die hele Hebreërs vol. Ons kan amper by enige hoofstuk induik en ons gaan die hoekom vind. Kom ons duik sommer by 3 in. In Hebreërs 3 vers 14 staan daar, ons het inderdaad deelgenote van Christus geword. Ons wat glo, het inderdaad deelgenote. Letterlik beteken die woordjie participants. Hoe kan ons deelneem aan Jesus? Nee, deelgenote van Christus. Christus is Jesus se koninklike titel, die gesalfde koning. En hoe heers koning Jesus? Ons is deel van daai verwysing. His glory, our story. Jesus is koning in hemel en op aarde. En hoe implementeer hy sy koningskap? Ek en jy is deel van daai heerlikheid. Daar's nie 'n kolletjie in die tuinroete waarvan Jesus nie koning is nie. Daar's nie 'n area, 'n sfeer in ons samelewing waarvan Jesus nie koning is nie. Maar hoe gaan hy sy koningskap implementeer? Ek en jy is deelgenote, participants. En dis hoekom die lewe wat ons lewe saak maak. En dis hoe ons dan in die reeks by die vraag uitgekom het, hoe kan ek so lewe dat my lewe al hoe meer 'n refleksie is van Jesus se teenwoordigheid en sy koningskap? Dis vir ons integriteit. En die woordjie wat die Bybel gebruik om hierdie een lewe van integriteit te beskryf, wat 'n weerspieëling is van Jesus se koningskap, is die woordjie heilig. Maar hier het ons in ons reis tot sover 'n bietjie 'n challenge. Want aan die een kant sê Hebreërs oor en oor en die hele Nuwe Testament, ons is klaar heilig. Hebreërs 3, die hoofstuk wat ons nou sommer ingeduik het, begin so. Daarom, heilige broers. Natuurlik as hulle broers sê, spreek hulle die hele familie aan. Daarom, heilige familie, deelgenote, daar is daai woordjie weer, van 'n hemelse roeping. Ag, kan ek dit net weer sê? 'n Hemelse roeping. Vriende, God wil nie hemelse mense in die hemel hê nie, want hulle gaan geen doel dien nie. 'n Hemelse roeping is om hemelse mense hier op aarde te wees. Dis die doel van integriteit, sodat Jesus se koningskap gereflekteer kan word en elke omgewing kan beïnvloed. Dis die doel. Heiligheid en integriteit is nie om in God se goeie boekies te probeer kom nie, dis om God se goedheid in hierdie wêreld te weerspieël. En hoor wat sê hy? Hy noem ons klaar heilig. Heilige familie. En as hy die familie in die vorige hoofstuk beskryf, hoor gou wat sê hy daar? Want sowel hy, dis Jesus, wat heilig maak, as hulle wat heilig gemaak word, is almal uiteen. Nou wat een van die twee is dit nou? Is ons heilig of word ons heilig gemaak? Ja. Wat een? Ja. Ja, ons is heilig en ja, ons word heilig gemaak. En dit breek 'n bietjie ons breine en ons breine moet maar 'n bietjie breek, sodat ons in lyn met die hele Nuwe Testament kan dink hieroor. Anders te gaan jy in die gat val van, o, ek moet net 'n quick fix, my gedrag net probeer fix, laat ek al hoe meer heilig word. Nee, jy kan nie. Jy moet hierdie waarheid deurdink. Ons is reeds heilig. Hoe is ons heilig? Deur die offer van Jesus. Dis waaroor ons al saam gekuier die afgelope 2 weke. Deur wat Jesus kom doen het, is ons eenkant gesit vir God se doel in hierdie wêreld. Ons lewens maak saak. Maar Jesus is ook die een wat ons nou heilig maak. Dis 'n proses. En dis altwee. 'n Manier om hieroor te kan dink, 'n beeld wat die Bybel baie gebruik in die Nuwe Testament en Hebreërs gebruik dit ook, is die beeld van familie. Dis presies wat hy sê. Hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is uiteen. Om hierdie rede is Jesus nie skaam om hulle sy broers te noem nie. Hier is 'n nuwe mens familie, waarvan Jesus die eersgeborene is. Ons is uiteen. Een Vader. Om 'n kind van die Vader te wees, is om heilig te wees, deel van sy familie. Dis wat Jesus reg gekry het deur sy offer. Onthou jy, ons het hier ook gekuier toe ons die reeks bekend gedoen het. Jesus het 'n verbintenis met God as Vader gehad. En deur wat hy aan die kruis kom doen het, noem hy ons nou sy broers. Ons deel in dieselfde verbintenis. Ons is uit een Vader. Kinders in hierdie familie. Ek het hierdie week weer Jesus se doop gelees, Matteus 3. Toe Jesus uit die doop uit opkom, staan daar, met eens het die hemel vir hom oopgegaan. En die Heilige Gees het in die vorm van 'n duif neergedaal. Met eens het daar 'n stem gekom wat sê, my geliefde kind, in wie ek vreugde vind. My vriend. Met eens. Dis nie 'n proses. Met eens, toe Jesus sterf, toe hy opstaan, toe doen hy iets vir elke mens, vir die hele mensdom. En toe jy in geloof hom ontvang, toe die Heilige Gees in jou begin werk en jy glo in Jesus, met eens is die hemel oop. Met eens word jy gevul met die Gees. Met eens sê die Vader ook vir jou, my geliefde kind, in wie ek vreugde vind. Daar's nie proses nie. Jy word in hierdie familie ingebore. En jy kan nie meer of minder 'n kind van die Vader wees nie. Jy kan nie. Jy is of jy is nie. En dis wat Jesus vir almal moontlik gemaak het. En as jy in Jesus glo, is jy 'n kind van die Vader. Volledig vergewe, deel van die familie. Kind, maar nie noodwendig al volwasse nie. Hierdie is met eens. Hierdie is 'n groeiproses. En Hebreërs praat oor dit. Hy praat oor mense wat volwasse is, omdat hulle sekere dinge ingeoefen het. Daar's 'n proses van groei. As ek nou as kind van die Vader versoek word en ek doen sonde, beteken dit ek is nie meer 'n kind nie? Nee, dit beteken daar's groei in my lewe nodig. Ek het nou die gene van my Vader, die gees van my Vader. En vriende, hier moet ons vir mekaar sê en ons moet mekaar bietjie uitsorteer hier. Jy kan onmoontlik nou nog net na jouself verwys as 'n arme sondaar. Jy kan nie. Dit is skynnederigheid en skynheiligheid. Jy moet jou gedagtes in lyn bring met wat die Vader nou van jou sê. My geliefde kind. Ons is nou deur Jesus se offer in Christus, en wat waar is van hom is waar van ons. Die hemel is oop, die Gees woon in ons en God sê vir ons, my geliefde kind, in wie ek vreugde vind. Maar dit beteken nie ons is al volwasse nie. Baie keer gee ons in vir versoekings. Die Hebreërs sê die sonde wat ons so maklik omring, moet ons aflê. As ons sonde doen, is dit 'n teken dat daar nog 'n groeiproses is. Ons het die gees van ons Vader, die gene van die Vader. Soos laasweek gehoor het, ons het deel aan sy goddelike natuur. Dis arrogant as jy nie so oor jouself begin dink nie. Dis arrogant. Dis hoogmoedig. Want dan dink jy anders as die Here. En wie is ek en jy om anders te dink? Maar die feit dat ons sy gene het, beteken nou kan ons karakter gevorm word. 'n Karakter, dis 'n proses, dis 'n groei, 'n karakter al hoe meer soos Jesus. Hoekom? Sodat sy koningskap in hierdie wêreld weerspieël kan word en sy heerskappy elke omgewing kan beïnvloed. Dis 'n proses, dis 'n groeiproses. Ek hoop hierdie beeld help jou. Dit het my baie gehelp om te dink, volledig kind groei om volwasse te wees. En ons het 'n paar dinge oor die proses gesê. Kom ons recap net gou-gou vinnig. Nommer 1, jy moet by die einde begin. Ek weet dis 'n breinbreker. Dit breek my brein ook. Ek sukkel selfs om dit te sê. Maar dit is waar ons moet begin. Jy is wie jy is in Christus. As jy Jesus sien, sien jy jou volwasse self, die volwasse nuwe mens. Dis wat jy sien wanneer jy na Jesus kyk. Dis wat sy offer moontlik gemaak het. Hebreërs 10 vers 14 is waar ons begin het. Want deur een offer het hy hulle wat geheilig word in die proses is, vir altyd vervolmaak. Ons begin by die einde. Ons sien klaar in Christus die mens wie ons reeds is. En nou, van daar af, pak ons met geloof die proses aan. Geloof is 'n bewys, is 'n vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van wat ons nie sien nie. As Jesus vanaand kom, gaan jy dit sien, jy gaan dit tot in die spieël sien, dat jy soos hy is. Maar tot dan glo ons, en jy moet by die einde begin, anders te gaan jy miskien opgee op die proses. Jy begin met geloof, jy begin met die einde. Tweede ding wat ons baie sterk beklemtoon het, die proses gaan effort vat. Onthou wat ons altyd sê, grace is not opposed to effort, it's opposed to earning. Jy kon nie jou in die familie in earn nie. Jy inverdien nie, jy kon nie. Dis genade. Daai selfe genade wil jou nou bemagtig vir die proses, want dit gaan effort vat. Hoor wat skryf hy oor kinders en volwassenes in Hebreërs 5. Elkeen wat melk gebruik is immers onervare ten opsigte van die boodskap van regverdiging, want hy is 'n suigeling. Maar vaste kos is vir die volwassenes, vir hulle wat oor die aanvoeling beskik deur gewoonte geoefen, om te kan onderskei tussen goed en kwaad. Dit vat effort, maar vriende, asseblief, hier moet jy mooi hoor. Nooit weer mag jy, hoef jy en kan jy hierdie effort net uit jouself uit probeer doen nie. Dis hoekom die Gees van die Vader, die Gees van Christus, nou in ons woon. God kom woon in ons deur sy Gees vir die effort, want dit gaan groot effort vat. Is baie interessant, 'n paar keer in die Nuwe Testament, as die Nuwe Testament beskryf dat God in ons werk, natuurlik is dit deur die Heilige Gees wat hy in ons werk, dan verwys hy na God se werking in ons as God wat ons energeer. Hy energize ons. Bekende versie, Filippense 2 vers 13, waar Paulus skryf, dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Hierdie proses, daai woordjie werk, God wat in julle werk, is die woordjie vir energie. Hierdie effort kan baie effort vat, maar God gee vir ons die energie vir die effort. Want dit gaan tyd vat. Ons het hierdie week 'n wonderlike sessie weer gehad met, ek wil nou amper sê met ons psigiater. Ons het spankuier saam met Dr. Jerry Bezuidenhout en hy praat met ons oor veerkragtigheid en hoe groei ons as mense. Hy het gesê, klein veranderinge in jou lewe, enige iets tot 6 maande. Groot veranderinge, enige iets tot 5 jaar. Vriend, ek en jy gaan energie nodig hê vir die pad. En dis hoekom ons die Gees ontvang het, die Heilige Gees. Wat 'n effort. En hier het ons laasweek 3 elemente uitgelig. Verseker is daar baie meer. Maar ons gaan veral rondom die 3 elemente dan nou vandag kuier. Watter elemente ons kan help? Hoe kan ons ons fokus, ons effort insit saam met die Heilige Gees, sodat ons karakter gebou kan word, al hoe meer soos Jesus, sodat ons hom kan weerspieël in hierdie wêreld waar hy klaar koning is, sodat sy koningskap elke omgewing kan beïnvloed. Wat 'n effort gaan dit vat? Die Heilige Gees energize ons. Wat 'n effort. Ons het 3 elemente uitgelig. Aanbidding, 'n ritme van refleksie en inoefening. En ek wil graag saam met jou 'n bietjie kuier. Hoe kan dit in die praktyk werk? Hierdie 3 elemente. Verseker is daar baie meer dinge wat ons kan sê en ook baie meer oor die 3 dinge. Maar hopelik dit wat ek vandag met jou deel, kan jou aan die dink sit. Hoe lyk aanbidding? Hoe lyk my ritme van refleksie? En hoe lyk my inoefening? So kom ons begin by aanbidding en ek wil graag van die laaste vers in Hebreërs 13 lees in hierdie brief. Hebreërs 13 vers 15. Dis nou hier aan die einde van die brief. Laat ons dan deur hom voortdurend 'n lofoffer aan God bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Natuurlik praat hy hier van Jesus, né? En moenie versuim, die ou vertaling sê, moenie vergeet om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want God het behaag in sodanige offers. 'n Lofoffer, 'n offer van goed doen. Offers. Dis net reg dat hier aan die einde van die brief die Hebreërskrywer praat oor ons offers, want die hele brief gaan oor Jesus se offer. Vriend, wanneer ek en jy na Jesus kyk en ons sien dis die gesalfde koning, en ons sien dan dat hy sy lewe offer, en ons sien dan dat dit die wese van die Skepper God is. Dis uit daai wese uit wat die hele skepping ontstaan het. Die opofferende liefde van God wat ons in Christus die gesalfde koning sien, toe hy sy lewe gee. Wanneer ons Jesus sien, is die enigste properse respons aanbidding. En aanbidding verskil vir elke individu in die sin, ons is uniek. Dis juis wat aanbidding is, op jou unieke manier. Party mense is net verbaas en verstom, ek kan nie woorde uithou nie. Maar ons aanbid. Party mense se persoonlikheid is anders. is luid en ekspressief. Die punt is, wanneer jy Jesus sien vir wie hy is, word jy in staat gestel deur die Heilige Gees om te aanbid. En hier is die beginsel. Hoekom is aanbidding so belangrik in ons groeiproses? We become what we behold. What we worship, we behold and we become. Dis die beginsel van menswees, want ons is gemaak na die beeld van God. Ons is gemaak om die aanbidding van die hele skepping op te som. Ons is die worship leiers van die skepping. En dis hoekom wanneer ons aanbid, dit wat ons aanbid, vorm ons menswees. En het jy gehoor hierso? Dis 'n lofoffer voortdurend. 'n Voortdurende lofoffer aan God. Voortdurend, dis 'n manier van lewe. Natuurlik is dit deel van ons groeiproses, né? Dis deel van volwassenwording, is dat ek al hoe meer alles wat ek doen as aanbidding sien. My werk, my interaksie met mense, alles, soos Kolossense sê, wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen dit vir God in die naam van Jesus Christus. Die Hebreërs noem hierdie aanbiddingsleefwyse 'n lofoffer. Kan ek jou gou uitnooi om bietjie te dink aan 'n offer? Offers was nie 'n emosionele ding nie. Natuurlik was daar baie keer seker emosies by betrokke, maar wat ek bedoel is, jy moes dit beplan. Daar was voorskrifte en jy moes sekere diere offer en jy moes teen jou reis na die tempel toe beplan. Dit was intentioneel. Het was nie net vanself wanneer jy so voel nie. Het was 'n offer. 'n Lewe van aanbidding is 'n offer. Is nie iets wat net vanself wanneer jy so voel kom nie. Dit is iets waarin jy groei omdat jy intentioneel is. As dit is wie God is. As ek na Jesus kyk, as ek sien wat hy vir my gedoen het, vir die hele skepping gedoen het, dan kies ek 'n lewe van aanbidding. Dis intentioneel. En 'n ander ding wat ek graag wil uitlig, die versie gaan aan, die volgende versie, dan sê hy, die mededeelsaamheid en goed doen moet julle nie versuim nie. Ek wil net gou vir jou sê hoe dit in die Grieks loop. Daai eerste woordjie, mededeelsaamheid, althans goed doen, die ou vertaling vertaal dit met weldadigheid. Ons sal nou oor dit gesels, want dit sê iets van die tipe aksie wat 'n offer is. Maar dan sê hy, en koinonia. Moenie vergeet nie. Weldadigheid en koinonia, moenie vergeet nie. Koinonia is hoe die gemeente in die Nuwe Testament beskryf word. Dis 'n partnership en 'n fellowship. Dis 'n hegte eenheid wat deur die Gees daar gestel is vir die doel van familie wees van die Vader en die missie van Jesus se koningskap. Koinonia, gemeente, dink ek is een van die maniere wat die Heilige Gees ons help om te groei in 'n lewe van aanbidding. En dis hoekom ek jou wil nooi, regtig, om gemeente wees te lewe. As jy kan, laat jou week begin op die Sondag. Sê dit vir jouself so in die kop. Hier begin die week. Ons vier koning Jesus op soveel maniere. Nee, ons kondig sy koningskap aan as 'n gemeente deur om te celebrate. Ons sien wat hy vir ons kom doen het. Ons bring ons dankbaarheid aan hom deur die musiek, deur die prediking, deur stories te vertel van wat die Here gedoen het wanneer ons saamkom op ander maniere ook. Maak dit die vertrekpunt, want gemeente wees is een van die maniere hoe die Heilige Gees jou help. Ons is 'n partnership in hierdie groei in aanbidding. Maar hoor gou wat sê hy? Moenie vergeet nie. Ons kan nie net wanneer ons by die gemeente is aanbid nie. Ons moet 'n ritme hê. Ons kan nie net by die gemeente reflekteer nie. Ons moet 'n ritme hê, inbou in ons eie lewens. En dis dan die tweede element waaroor ons verlede week gesels het. Offers is intentioneel, jy gaan daaroor moet dink. Dis 'n beplanning. Dis 'n refleksie. So wanneer ons deur aanbidding die fokus op Jesus sit deur die werk van die Heilige Gees. En dis 'n keuse. Dis 'n keuse om jou dag miskien so te begin, wanneer jy ook al jou refleksietyd het. Saam met die gemeente op 'n Sondag, maar dan is dit voortdurend elke dag. Herinner, die lewe gaan oor Jesus. My lewe gaan oor Jesus. Ek dink aan hom, wat hy vir my kom wys van wie my Vader is en wat hy vir my kom doen, het dankbaarheid. Terwyl ek na Jesus kyk, sien ek God. Terwyl ek na Jesus kyk, sien ek ook my volwasse self. En nou kan die Heilige Gees begin om in die refleksie met my te praat ook oor my menswees. Vriende, jy moet die Gees vertrou. Asseblief, moenie jy die leiding neem by jou refleksie nie. Vertrou die Gees. En hier hoekom ek dit sê, Dr. Jerry het nogal 'n ding gesê die week. As jy wil verander omdat ander mense dit van jou verwag, gaan jou verandering nie hou nie. As jy wil verander omdat iets is wat jy self wil doen, gaan dit langer hou. Maar wanneer daar 'n oortuiging kom, die Gees is besig met my, is daar ook 'n stuk energie vir jou om hierdie proses van verandering aan te pak. Vertrou die Gees in die tyd van refleksie. Eintlik vertrou die refleksie aan die Gees toe. Deur 'n gebed miskien. Here, ek gaan nou stil raak. Ek reflekteer nou. Miskien kan jy selfs dit wat die gemeente mee besig is, gebruik. Die aanbidding, die liedjies, die musiek, die skrifgedeeltes, die refleksie oor Jesus se karakter en ons karakter. Enige iets kan die Gees gebruik. Dis nie meganies nie, maar jy moet die Gees vertrou met hierdie proses. En wat die Heilige Gees wil doen, hy wil jou herinner aan jou nuwe volwasse self in Christus. En dan wil hy jou help om te kyk na jou lewe. Kom ons vat die voorbeeld wat die Hebreërskrywer nou hier uitlig. Weldadigheid, goed doen, hoe ons nou ook al daai woordjie wil vertaal. Dit het te doen met 'n aksie wat voordeel inhou vir iemand anders. It's beneficent for someone else. Ek kan bid, Jesus. Sy totale aksie as God was tot voordeel van ons. Ek kan bid hom, maar nou sien ek deur die Gees wat my wys na Jesus se karakter. Maar dit is ook wie ek is in Christus. Iemand wat lewe vir ander se voordeel. Vir my koning en vir ander mense en vir omgewings. Nou kan jy die Gees kans om my te laat kyk na in hoe mate in my lewe weerspieël ek dit al? Waar's daar plekke wat ek regtig nie goed doen met 'n ander motief as net ek hoop dit help hierdie persoon nie. En ek dank die Here dat daar al 'n mate is van refleksie. Miskien is daar niks waaraan ek kan dink nie. Miskien kan ek net aan ander dinge dink waar my motiewe nie is om mense te help nie. Dan kan ek my sonde bely. Dis deel van gelowig wees. Die doel van sondebelydenis is nie die sonde nie. Onthou, sonde, om sonde af te lê is nooit die doel nie, want sonde beteken om die doel te mis. Wat is die doel? Die doel is die karakter van Jesus. Hierdie weldadigheid wat ek in Jesus sien en in God en van God ontdek. Dis sy karakter. Hoe lyk my lewe in die lig van Jesus? As daar dinge is wat nie pas nie, bely ek dit. En vriende, dan wil ek jou uitnooi. Klein veranderingkies. Vra die Gees. Vra die Gees om jou bewus te maak en te lei. En begin jou verbeel. Verbeelding is een van die kragtigste goed in ons menswees. En is een van die instrumente wat die Gees kan gebruik om jou te help verander. Heilige Gees, lei my. Waar kan ek? Waar kan ek? En begin jouself verbeel. Ja, hier, ek werk saam met hierdie persoon. Of hier in my gesin. Hier kan ek dit anders begin doen. Sodat dit tot voordeel van iemand is. Klein dingetjies, selfs jou refleksie. As jy nog nie refleksietyd het, jy begin klein, 10 minute 'n dag. Aan die begin of in die middel of aan die einde, wat ook al vir jou werk. En probeer om dit gereeld te doen, 3, 4, 5 keer 'n week as jy kan, verkieslik elke dag. Ons gaan nou oor inoefening praat, maar dis deel van die inoefening. Want dis die ruimte waar die Gees my bewus kan maak, my kan bemagtig en vir my die doel kan wys. Die aim is Jesus, sy karakter. En dan gaan ek oor in inoefening. Dis die derde element waaroor ons gesels het. En vriende, hier is die beginsel baie eenvoudig. Hou op probeer. Jy moenie probeer om nou weldadig te wees, goed te doen vir ander nie. Nee, jy moenie probeer nie. Want dan gaan jy het miskien regkry en dan gaan jy te veel van jouself begin dink, of jy gaan beflop en jy eendag regkry en eendag nie en dan gaan jy soos 'n mislukking en 'n teleurstelling voel. Moet hou op probeer. Begin oefen. Begin oefen. Ek probeer nie nou om goed te doen nie. Ek is besig om iets te oefen sodat my karakter kan groei. Daar's 'n groot verskil tussen oefen en probeer. Oefen is 'n ander ingesteldheid. Ek begin juis klein, né? Ek gaan die Comrades hardloop nie, wel ek gaan nie. Maar hoe gaan ek dit regkry? Ek begin nie met 20 km, ek begin met 1 kilometer of 2 kilometer, miskien selfs deur te stap as ek nou nog niks gedoen het. Klein, klein veranderingkies, klein dingetjies. Vra die Gees. Lieweste klein en langtermyn, 6 maande, 5 jaar. Gaan jou help, gaan jou baie help, maar verander die mindset. Die fokus is nie op die daad nie. Ek doen nou goed, maar waarop fokus ek? Die Gees is besig om karakter in my te groei. Ek is besig om iets te oefen en al hoe meer word dit tweede natuur. Al hoe meer, en later hoef ek nie eers meer daaroor te dink nie, maar ek doen dinge vir ander tot voordeel van hulle, soos Jesus sy lewe gegee het vir my, tot voordeel van my. Prys hom. Prys Jesus dat sy offer ons nou ook in staat stel om lewens van 'n offer aanbidding te lewe. En hoor wat hy sê, vergeet nie. Dis 'n dinkding. Jy gaan nie hierdie pad kan loop sonder 'n ritme van refleksie nie, want offers is intentioneel. En dan sê hy, God het 'n behaag in sulke offers. Daar moet ons nou net die brieke trek vinnig en net sê, moenie nou dink dis dit, hierdie lewe wat jy in die Here se goeie boekies kom nie. Jy's klaar in sy goeie boekie. Jy's klaar in die familie, volledig sy kind. Dit het niks, goeie werke het absoluut niks met verdienste te doen nie. Goeie werke het te doen met die groei van die karakter van Christus, sodat ek sy koningskap kan weerspieël. En natuurlik is dit vir God lekker. Dit gee hom vreugde as hy sien dat die doel waarmee Jesus gekom het, om 'n koninkryk te vestig wat dinge nuut maak en 'n familie bymekaar te maak wat deelneem aan daai doel. Natuurlik gee dit vreugde vir ons Vader as daai doel in ons lewe begin groei. Niks met verdienste te doen nie. Jy kan 'n lewe lewe ook wat God behaag en dit gaan vir jou ook vreugde bring. Om af te sluit hierdie reeks, wil ek die seën wat die Hebreërs skrywer uitspreek vir ons bid. Dis 'n seën wat eintlik alles wat ons glo saamvat. En dis wat die Hebreërs oor en oor sê. Ons bely wat ons glo. Natuurlik bely ons ons sonde. Ja, maar sondebelydenis is, o, hier mis ek die doel. Wat is die doel? Dis my belydenis van wat ek glo. Wat ek glo oor Jesus, wat ek glo oor God en wat ek nou glo oor myself in Christus. En ek wil jou seën. En ek wil jou dan uitnooi om met die krag van die Heilige Gees jou lewe te gaan evalueer. Hierdie is die Here se wil. Hou op om God te speel in jou lewe. Dis nie jy wat jouself heilig maak nie. Dis die Here. Evalueer jou lewe. Dis sy wil. Sê ja vir sy wil van heiligheid. En evalueer dan jou lewe. Ek is sy kind. Ek groei tot volwassenheid. Hoe lyk dit? Hoe lyk my effort? Hoe lyk my aanbidding? My ritme van refleksie, my inoefening. Werk ek saam met die Gees? En as jy besef jy moet die slap hande oprig en die lam knie, soos wat Hebreërs sê, jy moet nou die pad begin loop. Doen dit dan net. Just do it. Just do it. Die Gees is met jou, vir jou en in jou. So kom ons ontvang die seën van die Here. Mag die God van die vrede, wat die groot herder van die skape, ons Here Jesus Christus, deur die bloed van die ewige testament uit die dood teruggebring het, julle volmaak in elke goeie werk, om sy wil te doen, deur in julle te werk wat welbehaaglik is voor hom, deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid toekom tot in alle ewigheid. Amen. So seën die Here jou en hy seën my. En vriende, kan ek net om af te sluit, sê in hierdie tydperk gaan ons in 'n besonderse tyd in Doxa Deo tuinroete. 'n Tyd van generosity. 'n Tyd waar ons as 'n koinonia, as 'n partnership, as vennote, juis gaan besin oor God se goedheid die afgelope jaar. Juis gaan bid dat die Here iets op ons harte lê, wat ons bo en behalwe ons maandelikse tiendes 'n dankoffer aan hom kan gee vir sy goedheid. En hierdie dankoffer is deel van ons generosity aan die gemeente. 'n Refleksie, aan die gemeenskap. 'n Refleksie van die Here se goedheid. Dis uit hierdie fonds uit wat ons al ons projekte in ons samelewing befonds. Daar's die een ding wat jy nou kan sommer gebruik. As gemeente wees, is dit deel van hoe die Heilige Gees jou nou kan lei om te gaan besin oor jou lewe as 'n offer. En dan is daar ook ons Christmas wishlists. Dis projekte waarby jy betrokke kan raak nou, waar ons die goedheid van Jesus op praktiese maniere net met mense in ons omgewing gaan deel, deur fisiese dinge te doen. So ek wil jou uitnooi om by jou kampus regtig te gaan deelneem aan die generosity, die dankoffer en aan die projekte hier in hierdie welwillendheidstyd. Die Here seën vir jou.